Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ik heb net hier gewoon jezelf opgemaakt aan die leiders. Allemaal wat de leiders. Die Bijbel zegt, gehoorzaamheid als beter als offerande. Nou, ik wil niet meer voor jou uitnooien. Als ik jou graag gezien en leider, je behoort hier naar wat je komt. Halleluja. Als het hier, als het hier, als je recht voor je reis, ons gaat afkomen. Hij, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oké, wat gaat er begonnen? Onze tijd is al weer bij je veel gevorderd. Ons vereniging hier staat op. Rechterbaan ophouden. Maar ons gaat op papier. Amen. Als u nog gelukkig. Praise de naam van die Heer. Kom we zingen zo iemand halleluja. Praise the Lord. Glory for Jesus. Right. Dan wil ik even iemand voor jezelf gewoon aan het kop hier. Geef jezelf aan het kop. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oké. Ik weet dat ik kan tegen de betalen bij jou. Ik wil niet voor die daad dat ik kom achterna mee. Laat het lekker doen vandaag. Hierdie dag is vandaag echt voor ons om lekker samen te werken. Zo als ik ga samen met mij werken, dan ga ik dan lekker lopen. Amen. Praise the Lord. Zo je weet wat aan agenda komt. Praise the Heer. Zo ik is vandaag een rijder en ik rijd bij je voorzichtig. Halleluja. Praise the Lord. Ons is hier. Ik ga dit. Maar die geliefdes vragen dat je met hulle van een gereed krijgt. Ons gaat een lekker koertje nog houden. En dan gaat van een gereed krijgen. En laat hulle zijn aan ik ga buitenkant doen. Praise the Heer. En dan gaan hulle voor ons ook inmaken. Halleluja. Praise the Lord. Zo krijg je een lekker gereed. En dan kan iedereen maar buitenkant doen. Maar ons gaat een lekker iets zetten hier. He
Dank u. Dank u. Halleluja. Halleluja, halleluja. Glory. Praise the name of God. Halleluja. Halleluja, halleluja. Praise the name of God. Halleluja. Yes, yes, yes. Praise the name, ons aanbid die Here. Glory for Jesus. Die naam van die Here is 'n sterk toren. Ons roep U naam, U grote naam. Ons buig ons voor U Here. Ons roep U naam, U grote naam. Ons buig ons voor U Here. Ons roep U naam, U grote naam. Kom ons staan nou, kom ons staan nou. Halleluja. En dan zullen we staan in de grond. Oh, dank u Heer. Hey, Praise the Lord. Praise the Lord. Kom eens even voor de replicale kracht. Halleluja. Praise the naam van de Heer. Glory to
Jesus. Oké. Kom eens even stoten. Als je net goed stoten krijgt. Blijf dan ook net goed stoten. Kom eens terug over. Ons pastor Botman. Hij gaat ons gewoon goed maken in het woord van het gebed. Kom eens staan. Allemaal wat kan staan. Allemaal wat kan staan. En die tegenwoordigheid van de Heer. Ik wil hier niemand moet zitten. Als ik zeg je moet staan, dan moet je staan, maar je is niet gebrekkelijk. Als je gebrekkelijk is, dan kan je zitten. Halleluja. Ons is in de huis van de Heer, die waar is. Ons is in de huis van de Heer. Ik heb nou gezegd, gehoorzaamheid is beter als offerande. Maar de leven van die gelovigen is bijna ongehoorzaam. Als die baas wil zeggen, staan op, bij die weer, dan staan jij op. Als die leider wil zeggen, staan op voor die kerken, dan zeg je, ik ga niet nou opstaan. Ik denk, je moet maar bewijzen mee. Als je wil zeggen, staan op voor de huis van die Heer, ons praat nou met God, die Almachtige. Halleluja. Prijs je naam voor de Heer, dank je. Kom ons bij Gods hoofd. Vader, dit is in die almachtige naam van Jesus, Heer. Aan die behoort die koninkrijk, die kracht en die heerlijkheid. En die Heer, my God, behoort ons aan die lewe. Heer, U wat die goeie werke gebegin het aan ons aan die lewe. Dat U is in staat om die goeie werke voleindig. En wat Heer, ek wil bring vandag, hierdie diens voor die troon van genade. En wat van aan die kracht en die salwing van die Heer sal reën op hierdie bedrukte, op hierdie grondgebiede. Halleluja! En dan raak die atmosfeer van die Heer. Dat is allemaal weer, lieve Heer. En die atmosfeer van die mensen. Dat kan dwalende geesten, rondzwemmende machten, ondertijdse geesten, manachtende machten en geesten. En buiten in die buurt van die Heer. Verklaar ik dat tot niet, lieve Heer, in wat ik krachteloos. En verklaar die vrede van die Heer. Hoe je vertrekt, lieve Heer, zoals voor die dienst. Die man van die Heer wat in lijden staan. Van die dienst, lieve Heer. En dan mannen die dragen die salwing van die Heer. Om verder zal gebruiken. En verder op een leven zal reënen. En die almachtige naam van Jezus. Heer, ons is hier blij te wees. Samen die volk wat blij is vandaag. En dit is vandaag mijn gebed, lieve Heer. Dat die Heer wat die nou zal zegenen. Nog vele jaren. En van het naam van God. Dat die kracht van die Heer alles zal meer. Zal ontmoet vandaag. Zoals nooit van tevoren. En van wat van reden wat moet plek van die Heer. Van verlossen wat nog moet plek vinden. En van kouwer van de morele diensten. En van kouwer voorspoeden. En van kouwer successen. En van kouwer die gunst van die Heer. Om te manifesten. Zoals nooit van tevoren. En van kouwer die Heer. En dan dat ze muziek hebben. En dan dat die roze dienen. En van kouwer die samen van God. En dat zal ontmoet vandaag. Zoals nooit van tevoren. Dan kan die man van die Heer wat de lijden gaat staan van die voet. Heer, je spreekt me om. Halleluja. Zoals je met die profeten van ouds gaat spreken, lieve Heer. Om een jakkels ziel vandaag te gaan spreken. En die naam van die Heer. Ons is niet gekomen om elkaar af te breken. Ons is niet gekomen om elkaar af te breken. Maar ons is gekomen om blij te wees. Samen die wat blij is. Halleluja. Ons is gekomen om die nog voor die te redden. Ons is gekomen om die naam voor te maken. Die woord van die Heer zegt. Die op die naam roepen. Hij zal gered worden. Halleluja. En jullie mijn God. Laat je vullen dienen. Dan verder papier. In Jezus naam. Halleluja. Amen. En amen. Halleluja. Hij dank u wel. Heer is hier. Halleluja. Kom eens iemand zijn preken. Prijs de Heer. Staan zo die waar staan is. Staan in de voetjes waar ze aan willen. Ik wil zeggen die waar ze. Amen. Praise the Lord.
Kom eens hier voor die volk van die Heer, dat we die elkaar naar klap. Prijs de naam van die Heer. Halleluja. Nou kan iemand gaan zitten. Nou kan iemand gaan zitten. Prijs de Lord. Die baas, ik wil niet dat je moet gesteld zien. Luister wat hiervoor gedoen gaan worden en gezegd wordt. Die man van de Heer is nou gebeurd. En het gezegd wordt het gekomen om blij te wezen. Met die wat blij is. Zo wordt blij. Een ding heeft of een zaak heeft wat hier elkaar is. Ons is ons eerst opgeluid. Maar alles hier elkaar gaan niet. Ons is gelovig. Ons moet elkaar verstaan. Jij niet voor mannen kan vatten. Maar als je niet voor mannen kan vatten, dan is je niet ons gelovig niet. Amen. Kom ook net een beetje zachter. Als je goed speelt, dan kan je maar lekker hard maken. Maar terwijl ons praat, laat ons zachter wezen, alsjeblieft. Laat ons net lekker die atmosfeer kan krijgen. Amen. Als ieder hier. Prijs de Lord. Wij weten allemaal wat kwaad is. Halleluja, dat is niet goed, allemaal kwaad. En ook van mensen wat kwaad is. Prijs de naam van die Heer. Nou, als het nog gekomen, voor de lekker zaak die baas. Prijs de Heer. Zo, geef net jou samenwerken, alsjeblieft. Dan heeft het geen problemen niet. Amen. Prijs de naam van de Heer. Right. Nou, ons gaan naar achter. Kom eens staan, als het gewoon zo lekker lied. Kom eens staan, als het gewoon zo lekker lied. Door de Heer van de Heer. Halleluja.
Halleluja, halleluja, halleluja. Jesus is Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Wie war es? Jesus is Ik weet zo graag, ik wil lekker dansen voor die Heer. Maar weet je toch, onze tijd is baie beperkt. Ik wil het graag doen, maar ons kan niet. Zo muzikanten, hou van mij dop. Als ik hem vastmaak, dan maak ik hem niet los. Amen. Ik ga er net iemand maken, dan maak ik hem vast. Prijs de Heer. Ons moet nog meer met die programma die waren. Ons gaat dan overgaan naar onze leiders toe. Zet maar die waren, zet maar. Jammer. Laat ik eerst gewoon iets zeggen. Ik weet dat hier zijn baie die waren en baie leiders. Maar ons kan er niet van allemaal een gelegenheid geven. Je moet toch verstaan. Zoals die apostel hier is, en die leraar is hier, en die pastoor is ook hier. Ons kan maar net voor die leier wat gevraagd is, een gelegenheid geven. Zo je moet nog niet hier uitstappen en zeggen, ik ben de dienstleier. Als ik hem aan die handen krijg. Je krijgt wat zulke woorden, als je naar buiten kan komen, dat je een sterk gezag. Hij kan niet op feest zien. Zo alsjeblieft, maar dat feest maar van mij. Ik zal maar niet opgevat. Praise the Lord. Nou, onze eerste ene wat we gaan krijgen, praise the Heer, is onze pater van der Berber. Geef maar lieflijke aan een klap. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Dat is in de huis van die Heer. Moet je precies. Die amens en die halleluja's. Als we die Heer. Nou, ik is voor ja, nou, ik is voor de Heer blij en dankbaar. Ik wil elke leider voor groet. Alle pastoren, die leraars, die moderators, die bishops. Allemaal voor een groet. Ik wil elke God groeten. Elke man en vrouw verhoren wat hij tegenwoordig is. Wat ik verwelkom. Be happy in the house of the Lord. Ik kan blij dat hij is verhoren om samen bij te wees. Genieten. Klop je handen samen. Wees vrij. En wees dankbaar dat de Heer ons tot hiertoe gedraagt. Die is verwelkom. Amen. Kom misschien iemand van de Heer niet voor de prijs over. Hij is verwelkom. Zo je ziet, dat is nou vast. Nou gaat het proberen. Ons gaan niet nog een lied zingen. Je gaat gewoon zo toe je mannen krijgen. Halleluja. Ons gaat voor ons juffrouw Becker krijgen. Jennifer. Nou, we komen hier geschreven Becker. Hoe Becker. Sorry dat ik niet. En dan zo verkeerd executeer. Kost je niet, mevrouw van die Heer, die voor de prijs over? Amen. Ik wil vanmiddag die gezag van die Heer groet. Broers, zuster, jong mensen, allemaal in de mooie naam van die Heer. Ik denk dat ik hier instap toen ik het gedink is een dienst, een gewone, nee, zie niet. Maar toen ik hier instap en ik zie hoe die mannen en die vrouwen gebereid die voor apostel en sy echtgenoot. En ik denk zo mezelf is iets moois. Dit is waardering. En ik denk zo vanmiddag die Heer van apostel en die gemeente vanmiddag sê, as 'n lang pad, 30 jaar, as 'n lang pad, wat die Heer jou deur gedra het. En ek dink dis 'n man wat uithou vermooi. Ek kom so vir my kind van die Here. Nehemias is besig om die koning te bedien. Nee. En die koning sien iets is verkeerd. En die koning vra van Nehemia, wat is verkeerd? Wat verkeerd? Maar my woorde gaan nie lang wees en sê net, dat Nehemia maak
Kom ons geef ons Heer nog zo'n prijsoffer. Halleluja. Praise the Lord. Onze pastor, ook een gelegenheid geven onze pastor Timba. Kom eens geef hem een lieflijke prijs. Kom eens geef hem een lieflijke prijs. Halleluja. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory for Jesus. Kom misschien iemand van hier nog zo'n prijs. Halleluja. Amen. Groeten in die wonderlijke naam van die Heer voor elke leier, elke persoon in die huis van die Heer. Van welke of net sê dankie sê vir die gemeente wat u gee dat de mense in die huis van die Heer kan praat. Ek is baie versigtig as iets kan sê van Apostel Baans en sê eggenoot, sê die Heer seën jou, die Heer behoed jou, die Heer bewaar jou. Die Heer sy aangesig oor jou sal skyn en die Heer sal jou vrede gee. Ek het 1 minuut of minder as 'n minuut van my gesê, nee, ek het iets gesê, gaan iets gesê, ons daarom 'n familie. So ek het nie gehoor wat het president sal kom vandag so aan by die dood van eerwaarde Jesse Jackson en die dienstleier sê vir die persoon, as jy nie 'n Jackson is nie, dan jy net 1 minuut. En hy sê vir maar, ek is nie 'n Jackson nie, maar kom vir 1000 kilometer verder. So ek kan nie 1 minuut weet nie. So ek moet nie duidelijk sê nie, maar ek is aan 'n banies. Ek is die banies, maar ek is 'n banies. So is dieselfde. Nee, so ek kan ten minste 2 minute kry. Is dat right? Sê vir my? Pak toestemmen is het. Ek gaan nie by sê, ek wil net toch vir jy sê, wanneer een mens by so'n gemeente kom, wat jy vier, een herdenking of een gebeurtenis vier, as jy dit vir my, is vir my een getuienis van wat het die Here gedoen. Waar het die Here ons deurgedra. Apostel Baans, en dis vir my die geleentheid om te sê, as mens terugblik, dan sien jy die goedertierenheid van die Here. Die Here was daar van die môre tot die aand. As hy vir 30 jaar met u kan wees in die bediening, kan hy nog 30 jaar voor u te wees. En ander. Ek het 'n skrif wat ek vir u wil lees, is in Jeremia 1 vers 11. Maar ek toch vir u lees, u ken dit, uit die kop uit, ek dink u ken dit. Ja. 1 vers 11 sê, verder het die woord van die Here tot my kom en gesê, wat sien jy, Jeremia? En ek antwoord, ek sien 'n amandeltak. Nou, die Engelse Bybel, wat ek het sê, praat van 'n rot. Ek sien 'n rot, wat my praat van, as hy 'n rot is soos 'n yster, is 'n slang ding, is 'n meetstok, is 'n ding waarmee jy die rekord of de rest stel. Maar die Afrikaanse Bybel sê amandeltak, en die amandelboom is die boom wat 'n maand of wat voor die ander blomme begin blom in die tyd van lente. So wanneer die amandelboom begin blom, het die rest van die blomme nog nie geblom nie. En ek dink dis vir my wat ek binne hierdie verjaardag sien. Ek praat vir my van 'n persoon wat 'n visie gehad het, wat gesien het voor hy en geweet het dat die Here het 'n plan met hom en 'n plan met wat hy moet doen. So die bloeisels, as die bloeisels nie daar was op die tak nie, sou daar nie amandels gedraai. En dis nou die getuienis of die bewys van toe die boom begin bot, toe die tak begin bloeisels kry, het dit geweet, daar is hoop, daar sal 'n vrug tevoorskyn kry. En in 30 jaar later kan die mens sien en sê, maar waarlik, die Here was goed. Die Here was getrou in sy woord en die boom het nie net gebot nie, hy het die vrug tevoorskyn gebring. Ek wil 'n
Ik hou van één persoon en ik zie een politicus, maar ik hou van wat hij gezegd heeft. Als apostel Paulus niet gedroomd heeft, dat hij zou die boom, zou dat nooit die kerk tot stand gekomen. En de Bijbel zegt voor mij, bij een keer dat ons volk gaat ten gronde als gevolg van visie, als gevolg van kennis. Hulle zien niet verder als wat hij vandaag ziet. Hij is zo kwaad omdat pastoor het hem kwaad gemaakt, maar hij ziet niet verder als vandaag zo kwaad maakt niet. Dan roept hij en hij doet wat hij wil en hij vergaat naar buitenkant. Maar als bekende man met de naam van Martin Luther King, zie je die volgende. Ik ga 3, dan mag ik klappen als op basis, ik ga niet meer zo lang maken. Hij zei zo, ik ga een Engels, niet verstaan ons Engels mee. Oké, die waren ze in de kaap, zullen verstaan. Apostel John, dat verstaan Engels in de kaap. Maar wat ons vandaan komen, ons praten ons Afrikaans. Oké, hij zei zo, we refuse to believe that there are insufficient, hoor wat zegt iemand van hier. He refused to believe that there are insufficient funds in the great vault of opportunities. Die geleerdheid, die vault, die kees of die kamer van geleerdheden. The great opportunity and time is now. Now is the time to use, now is the time to make justice for all God's children. En dat ik een nodig gemaakt met die punt. Dat ik gezegd voor mij uitstaan zei. It would be fatal to overlook the urgency of the moment. And I say to you today, my friends, even though we face the difficulties, dat het soms is reden en het lijkt die dienbaar is, kom je kerk in, die dienbaar is van weglopen. En altijd goed bij die kerk moet aanschouwen en ervaren. Though we face difficulties of today and tomorrow, I still have a dream. So die dream van die man nodig, door je gebouwd. Die droom van die lood wat begin bloesems schrijven, heeft tegen volhard en 30 jaar later draait die vruchten daar compleet. Halleluja. Prijs die naam van de Heer. Dank je. Ons gaan nog goed nog net eentje krijgen. Ik wil niet dat je moet zo nou dan een beetje olie geven. Dat je niet aan je eigen aas pakt. Kom eens vragen over onze apostel Baanse dochter. Waar is ze? Waar is ze? Kom gewoon horen. Ons gaat maar gewoon net zo'n minuut en een half hier. Net zo'n minuut en een half. Op my weer goed ek elke raadsman in die kapasiteit wat hulle het. En selfs die blomtuin in die wonderlike naam van die Here. Ek dink soos Suster Belika gesê het, prediker lofsending kom 30 jaar en dit is 'n lang pad wat apostel aankom en ek gaan nie vandag nou hier staan as apostel se dogter nie, ek gaan hier staan as 'n wissel en sê hoe ek vir hom aanskou in sy 30 jaar in die kapasiteit wat die Here vir hom gegee het. Ek dink my pa, apostel Bans, is nie net 'n soldaat nie. Ek kyk nie my pa aan as 'n soldaat nie. Die Here het hom sommer oorgelig van soldaatskap af en hom sommer senior gemaak in die kamp. En daarom kan hy staan as 'n leier, as 'n senior, die raad. So op my beurt gaan ek sê, ek kyk op na my pa, want hy was altyd gegaan. Hy was altyd gegaan gewees. As die oorlog gekom het, dan was hy reg met sy weapon gevorm. Hy het nie gewag nie. As hulle gesê het staan uit, dan was hy eerste. Hy het nie teruggehaal, hy het nie weggehaal nie. Wat hy het miskien weggehaal en gesê, ek kan nie saam opstaan nie. Toe staan hy nog steeds aan die. Hy het nog steeds aan die reis gehad toe die oorlog kom. En ek kyk baie op na hy, want hy is 'n baie groot rolmodel vir my. Amen. Ek kan nie sê wanneer het ek my pa apostel
sonder 'n glimlag nie. Ek kan nie dit sê nie. As ieder kan sê wat hom jare ook ken, dan lieg julle. Want ek het nog nooit 'n apostel gesien sonder 'n smile. Nooit. Niemand weet wanneer die oorlog aan sy pad gestaan het, want die glimlag was nog steeds daar. En dit is 'n groot rolmodel vir my om op te kyk. En as ek praat van ouers, ek dink daar is soveel kinders daar buite wat so 'n rolmodel soek. Wat huil en sê, kan my pa nie so wees nie? Kan my ma nie so wees nie? Hoekom moet my pa so trouw let in die pad? Hoekom moet my ma by die drankhuis gaan sit? Maar ek kan vir die Here dankie sê vir hoe ek groot geword het, selfs my broers. Ek praat namens al die baatskinders, praat nie namens myself ook nie. Hulle het 'n goeie rolmodel gekry as 'n pa, as 'n apostel in sy ampt wat die Here hom geroep het. En my trane gaan uit vir hy kinders wat daar sit en wens hulle pa en ma kan hier sit waar my pa en ma en broers en familie sit. En daarom is ek trots om te kan sê, Apostel Vance is my pa. As ek op die dakke kan gestaan en om te sê, dit is my pa. Ek is trots om te sê, dit is my pa. Wat hy is, wie hy is, en hy is, wat hy is, wat die Here hom gemaak het. En daarmee staan ek terug. Kom ons gee haar die drukke prys. Ja, dit is haar pa. Prys die Here. Ek dink, ek gaan my eerst ook nog een keer gewoon oproepen. Ek wil nie so wat verder wees nie. Sister Lissy. My sister Lissy. Kom ons gee vir haar die drukke prys op. Nou, dit is ook een van my moeders die. Een vrou wat my ook net so geroskam het. Maar ek sal niks sê nie. Ja, amen, prys die Here. Ek wil die gees van die Here wil begroet. U weet ons apostel, juffrou, dankie. Gemeente, dankie vir die uitnodiging. Geliefdes, die vyfvoudige bediening in die kostelike naam van die Here. Ja, die was ek dink aan ons is wel nie meer saam nie, maar ons gesindheid teenoor mekaar is dieselfde. Ek dank die Here vir die ruimte en die liefde van God wat hy in ons harte gesit het. Ek dank daaraan, prys die Here Jesus. Ek dank as ek moet teruggaan in hierdie bediening in. Die was apostel en hy het soos 'n bakkie gehad. Dat is ons 23 en dan die bakkie ons is op pad uit de nacht toe. Die weet dan aan die bakkie dat ze de chance by nie. Was kry dat niemand wil achterbly nie. Ek het gesê, staat die baan maar anders. Dat is as ek my sterne aan het, dan worry ek nie. Ek het my aangebeur. Die weet die man is dat as hier het van geen nie. Wat ons gehad het, prys die Here. En nog steeds het ek dan die Here dat ons by mekaar kan kom. Ek dink daaraan, prys die Here. Ek dink is laasweek wat op ons was. Die weet er ons net so gesels, prys die Here. Maar ek dank die Here vir die liefde van God. En
toe, van onze sabbatdienst toe. En ik dank die Here vir wat die Here kom leer. Maar hou vas, die ware kyk na leiers wat aan die Here toe vertrou is. Wat die Here prys die Here soos wat die Here doen. Ek dan as ons altyd kom, dan kyk ek hoe gaan die mamas aan. As ek die Here, hulle gedra hulle knap, prys die Here. Apostel Meyer, prys die Here. Ek het u ontmoet, Here Apostel Mans. Baie dankie vir wat u in Apostel se lewe geïnvest het. Die Here kroon die paar. Amen. Halleluja. Kom ons staan en ons kry 'n lekker lied. Kom ons staan. Hier, net 'n twee keer wat. Julle moet moed hou. Ek sê julle moet. Julle moet moed hou. Wat hier? Julle moet moed hou. Dat Jesus kom hier. Julle moet moed hou. Nou die mannen altijd van die wat hulle sê, dat ek kwaai hond kan jy nie.
Dion. Jadi Dion ni, asli Dion ni, ada di. Saya sentari ko nak yung kansing. Nak yung kansing. Ini nama ini. Haleluya. Yung may kanam, balik-balik kalian cek ke mereka kong kung mana tekan food ama ang ikupangaan. Haleluya, ikut kalian terus kurut di brusi sasas. Ikan yang kisah ama food. Di prinsesa. Andaring buena panos ko ng Jesus Christus. Haleluya. Sa forest. Praise mo na kanam. Ikat na suka mo sumka magda. Ikan tidak ya, no boleh kan? Ikan ikan wadah. Ikan ada cinta itu rich. Dikasih sikan. Praise orang kenapa? Dia kan biasa asal sini ini. Para kali kau ni pergi akan kau pernah buat ada saya sufa. Praise orang kenapa? Ekmal apostol. Ekmal pemuda. Praise orang kenapa? Haleluya. Ekdam. Amen. Tawas bayar haji. Ekin apostol bayar lang. Tawas dah ada kau yang terbakan. Ini kuya. Era terbakan. Praise God na nang kibaras. Kasi kinakaya na. Makan dia lagi. Praise God na nang. Apostol makan dia kan. Haleluya. Ekdam. Tawas bersuara. Tawas berskambung. Tawas bayar dia. Haleluya. Mati darah. Eko kau. Praise God. Haleluya. Eko ni magkita may gulungan. Isa inspirasi pemain. Ni inspirasi ni. Maiso. Hulun inspirasi pemain. Haleluya. Eko apat na. Eko labo. Rupa. O anda layers. O kau. Haleluya. Liar. Para apostol bangsa. Praise God na kanang. Dia tadi di kuat mama. Ala kaya mo si Mr. Van. Praise God na kanang. Maista na kuat niya. Ay kastan. Dia storms. Ay banda. Dia turut kakan. Praise God na kanang. Mapumora ka na si Jared Dankis eh. Di Jared tong kau. Apostol bangsa. Ay kanati. Opsay ayaw ka dunati. Haleluya. Maiwas berrencobis dari yara umudau ini yara to prohom. Teko di pemuda sampas di Darman. Praise God na ikas bayan di pagi. Ekran bet lupagi. Praise God. Eksal awet. Afur ka break na apostol mapan. Ase. Haleluya. Ala kamabace na apostol. Ekenom. Haleluya. Ikwas kasta. Haleluya. Ay kana langgaw ka babiyak. Mental batina ng hukuman. Ay stand no. Praise God. Kaya ko pemuda kay Roman. Haleluya. Sampas. Amen. Haleluya. Kamu sikit pada yang ada pada itu ber. Tuhan itu ada kena weavers. Kalian dia. Kamu sikit pada yang ada praise God. Haleluya. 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 Jy bly wen as jy in die Here bly. Jy bly wen as jy in die Here bly. Daar's tyd en probleme sal nou nie onderkom. Wat jy as wen as jy in die Here dat die Here jy bly wen as jy in die Here bly. Luister hierdie man van die Here toe ons op die gebou mee sien wat sy konsep. Ek het hierdie man van God nie geken nie, maar hy was 'n
sê daar nie, maar ek het hierdie man van God gearbeid. Dan vra ek, wanneer gaan jy met die Here uitkom? Kerk toe loop saam met mama, gaan jou nie gelowig gemaak nie. Luister dit weer sien, toe sien man van die Here op die pad van die Here. Luister toe bly ek aan die ander kant, aan die kant van Mitchell's Plain. Toe leer dat my Here daar gekom, prys die Here. En ons van die kant in die saak van Israels. En ons begin huisdienste hou, prys die Here. Gangsters in die hand vir die Here gegee. En hierdie man van die Here, prys die naam van die Here. Ek het 12 jaar onder hom gedien as onderleier. En dan luister, prys die Here, en altyd my vertrou. Ek moes so hand aan hand saam met hom geloof het, prys die Here. Hierdie man van God skroom nie vir die werk van die Here nie. En luister, prys die Here, dat my ook laat moed vat. En ek staan ook nie terug nie. As ons moet duivel sy drijf en toch geloos, moet hulle keisie vat en trek. Soos leraar sê, moet hulle trek vanaan. Maar ons is nie bang vir die werk van die Here nie. En nou nog prys die Here, tydig en ontydig. Want die mense praat van dienste, daar hoef ek geen geloviges in. Daar sê ek dit is 'n emergency diens. Julle weet nie wat hierdie diens, maar ons moet môre aan. Moet ons hierdie saak vat. Amen nie. Hy is 'n goeie voorbeeld. Dit is nie maklik om 'n leier te wees nie, maar 'n leier koop goeie leiers. En dan die Here van die Here vanmôre, dat hy is nie bang vir die werk van God nie. Hy staan ook nie terug nie. Hy is 'n man van God wat sy voertuie stukkend gery het vir hierdie werk van die Here. Jy kry die manne meer so nie, die manne is breekrag. Hulle kom karre, en is my kar, en is my vrou se kar, is my familiekar. Maar dan die Here, ek het hom geleer, sy one-tonned Nissan bakkie, het hy stukkend gery vir die werk. En daarom het ek vandag nog 'n bakkie. Luister, ek dink aan die ou gades, ek dink aan die gelowiges, weer aan het nou nog uit Nissan, 1400. Luister met die manne, as jy as leier, as jy hoofleier moet nog 'n bakkie hê, om die gemeente rond te ry. Ek het by Apostel Baats geleer. Ek het hom gedien as jonger as ek, is 10 jaar jonger as ek. Maar ek het hom gerespekteer, omdat die Here hom geroep het. En luister daarvoor, as jy oproep maak, en sê Apostel, wie was die se saak? Dan skroom ek die prys die naam van die Here. Dan vraag ek, as dit klein iets, 'n kleine ietsie wat ek kan bring, dan bring ek dit saam. Hy sê, dit is nie nodig nie. Maar ek sê, Apostel, ek voel, ek moet 'n donasie gee. Amen nie. En daarom is ek vandaag blij en ek staan daar. Baie leiders die van 10 jaar, nog eens 10 jaar gehad met die volkie, dan pak hy op. Of hy raak afvallig. Ek het baie manne gekry wat ek kom ontmoet het hier Apostel Baats, prys hier apostels, leraars daar die kant van jou. Hulle allemaal leer die pad, die pad. Maar ons moet vir hulle hou, bid die baas, prys die Here, halleluja. En dan toe die kerk 15 jaar oud is, toe moet ek aan 10 jaar vrouw met te self, as 'n leier om my volk te lei. Maar luister, ek het geweet, prys die Here, ek het geweet, wanneer hierdie plan backfire, dan moet ek na Apostel Baats toe kom. En hy het hom ingesalf, in die kant van Heinspark, 15 jaar terug, as 'n apostel van die Here. En Baats, ek was vir hom as evangelis vir hy 12, meer as 12 jaar, ek was kom gered, maar hy het nie enige man so maar ingesalf nie. Prys die Here. Hy het ook kyk evangelis vir jou broer, toe raak jy pastoor, toe was ek nog evangelis, toe raak jy apostel, toe was ek nog evangelis, na jare toe sê hy, ja, ek kan man salf, want ek weet, hy was 'n werker, het siele ingebring vir die Here. Halleluja! Amen, sy moet lief is by die werk, soos hierdie man van God, en sy vrou lief is vir die werk. Amen, sy kinders van haar getuig, hulle het so groot geword, ek was die ander klomp 90, as ek is so lief vir hy klomp, Natieboy, ek het gesê Natieboy, hulle het allemaal so groot geword, en hy is net so lief vir sy kinders, en sy familie, prys die Here. Kom ons hou net op vir Apostel Baatsie. Dit is 'n man van die Here wat nie terugstaan nie. Amen. Ons staan nie terug, as ek jou sê, hy is 'n man van God, dan sê ek vir jou, ek hou nie met manne op wat aan 'n lae vlakte is nie. Dit is ook manne wat van my kan 'n bietjie oplig. Is dit waar? Is dit waar? Soort ons soort in die Here seën. Glory, praise the Lord, praise the Lord. My God, my God. Mag die Here aan mooi sit. As hy hierdie, okay.
Dan gaan we zo morgen, ons gaan naar Apostel Riet. Groot Riet. Kom misschien maar lieflijk aan de kant. Amen. Amen, die baas. As jy nog hier? Kom ons is op hy van die Here. Op my groete was in die naam van die Here Jesus, almal in jou woorde van bidden. Nou ek kan baie oor Apostel Baans praat, ek wil dat jy groot staan. Ek het baie dinge van die hoof geleer. Baie geleer. Leraar, du wees dat die man van Apostel Baans gaan lewe. Weet jy, ons kan leer van mekaar. Ons het geleer van mekaar. Amen. En dit wat een geleer, ek het van Apostel Baans eendag gesê. Ek het hom in sy gesig gesê. Sê, ek wil nie vir u sê, die dag as die breintjes daar staan nie. Want dan gaan u my nie hoor. Ek wil sê mos, ek wil vir u nou sê, in die gesig, terwyl u nog leef, te wil sê, ek verkyk my aan die geduld wat u het. Die nederigheid. Weet jy ons, wij een keer weer PE toe. Daar gaan we getuienissen. Getuienissen. Uit een avond PE weer bij elkaar was. Ja, dat is ook klop weer van elkaar af. En wie was samen? Oh, die Rien en de allemaal was samen. Het is dat de Rien ook zo samen is. Allemaal samen. Die wij goed naar breed. Hij wil rollen. Hij kwam stipt zijn kop hier. Eerst mij naar breed. Maar mijn meisje. Die terugkomt van ons. Maar ik was net daar maar blijven die Heer. Wat hij die werk van die Heer gaan doen. Wat gaan doen. Of hij mij goed naar breed dan die buik. Ons kom weer een Apostel Baans stil voor mij. Daarvan nijs daar. Burn op en burn af en berg en balen op en af. Amen. Ons het zonder afgetrek van PE af. Ons kom in dinsdagmiddag is in die Kaap aan. Prijs die Here voor me. Dat die pad. Die werk van hem, die moet stap breed blijven. As een getuige van jou, halleluja. En weet jy, my wonderde wat hy van my doen, as ons skip breed blijf. Die een geloof is ongeduldig nie. Allemaal is een zero wat die waar is. Die een is ongeduldig nie. Ons koppel hou breinbrood. Breinbrood. Dan was die breinbrood vandaag op die pad. Ons breinbrood van kop. Ons het een dakje van kopie. En een bottel water. Ek gaan daar in Pakistan, want ek is Jonathan. Toen ik hem nog zoeken kon. Gaat ons aan in Pakistanse winkel in. Ons vraag om hoor, ons op water, als ik mijn geld op boer heb, noem je niet. Dat is nog
nog weer zo vaak. Dat is nog weer zo vaak. Omdat die weer rozen kan opkomen. Rozen kan aan. Apostel is de preter. Daar de apostel. Tot de Hendrik. Rozen kan opkomen. Oorlog. De vriend praat in die smurtie. Zomaar. Dan komen ze er ook van eens met zomaar. Dan breekt die bank. Dan moet man niet vier. Wel, als ze dat niet uit. Hulle wil het niet. Ja, dat is eigenlijk. Hulle moet feest dat was. En die dag moet mijn bank. Die zoeze bank. Dat moet er bank. Dat moet ik toch mijn bank. Wees nou breekt alleen. En de elke vanaf 4 uur komen naar water. Moet ons water krijgen. En moet ons water zo waar we vieren. Ik kan het hier eens in maar op. Dat kan bij een water niet. Ja, die 30 jaar was die 30. 30 dagen. Of 30 maanden. Dat was harde tegen. Zwaar tegen de week. En dan dank je dat het heel klaar was. Het wordt niet meer bij jou en is nog gedankt. Dan die van Pottermaas bent toch verdragen. Weet je, zit die vrouw, die waren exploitaar gedaan met bikes. Zijn bijdrage, als hij eerst misschien eens kost van de eens. Of heel erg kost heeft, dat zie je eerst. Maar dan laat hij nog steeds gaan voor de dienst van die jaren. Dat is waar niet maar. Mijn kinderen is kost, heel erg kost, want hij zegt, ik ga gaan shopping vandaag. Maar dan los aan de bikes, naar hier. Maar dan dat is niet weer, maar die aan de hand. En die werkt met die jongen. Nu hij is zo, je hebt het verkeerd met mij gehoord. Ik wil eens een post van de huis. Hij werkt. Hij werkt van ons. Hoi. Hier. Ik probeer nog een maand te halen. En ja, die werkt met die jongen. Hier is zeer niet maar niet waar. Nog een 30 jaar. Nog een 30 jaar. In de naam van die jongen. Nog een 30 jaar. Die is nergens voor. Amen. Amen. Halleluja. Kom eens hier voor ons. Apostel Jan, dank je.